18 maande na die moord op die Van Breda familie net buite Stellenbosch op die Kleine Zaalse landgoed, staan ons nou buite die Stellenbosch Landdroshof waar die 21-jarige beskuldigde sy eerste verskyning sal maak. Henry van Breda het gister homself by die polisie aangemeld omstreeks so 3:30 die middag, vergesel deur sy regspan. Vanoggend het ons reeds sy prokureur en sy advokaat Lorinda van die Kerk en Pieter Botha by die hof sien aankom en ons vermoed daar is ook reeds familie wat binne die hof wag. Benewens verskeie joernaliste, videograwe en fotograwe wat by die agterste hek van die Stellenbosch Landdroshof wag, is daar geen ander mense wat betoog vir of teen Henry se vrylating op borgtog nie. Ons verwag dat hy wel op borg gaan vrygelaat word vandag, maar tyd sal leer. Hoekom dink jy het Henry homself oorgegee? Want sy gewete pla hom. Dink jy? Want wat 'n kind kan sy ouers vermoor en wegkom daarmee? Ek is net bly het hom kom oorgee en hy moet boet vir sy dade. Hoekom dink jy het Henry van Breda gister met sy prokureurs homself kom aanmeld by die polisiekantoor? Hy wil die wêreld bewys dat is nie hy nie.